My hande hef. Goeiemôre, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening, vanoggend weer hier by julle met die woord vir die dag. Het julle geweet ons moet partykeer herinner word aan dinge, anders vergeet ons dit. En as dinge nie verfris word nie, né, dan is dit asof jy 'n bietjie agteruit gaan in dit. Dit is partykeer soos 'n kar, hy moet gediens word en 'n bietjie weer nuwe olie en nuwe filters kry. Nou ons as mense is net so. So ek het gedink dat ek en jy vanoggend weer 'n bietjie moet gaan kyk na Psalm 91. Wat sê julle? Dat ons 'n bietjie weer verfris en herinner word, né, van wat die Here oor hulle uitspreek wat aan hom behoort. Amen. Goed. Ek lees vir ons Psalm 91 vers 1. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal tot die Here sê, my toevlug, my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Want dit is hy wat jou sal red uit die net van die voëlvanger, van die verderflike pes. Hy sal jou dek met sy vlerke, onder sy vleuels sal jy skuil. Sy trou is 'n skild en 'n pantser. Jy hoef nie te vrees vir die skrik van die nag, vir die pyl wat bedags vlieg nie, vir die pes wat in die donker wandel nie, vir die siekte wat op die middag verwoes nie. Al val daar 1000 aan jou sy en 10.000 aan jou regterhand, na jou sal dit nie aankom nie. Is dit nie 'n wonderlike belofte die hele? Hoor wat sê hy in vers 8. Net met jou oë sal jy dit aanskou en die vergelding van die goddelose sien. Want U Here is my toevlug. En hier lê 'n groot sleutel hier. As jy hierdie beloftes wil hê, hy sê, hoekom is dit so? Hy sê, want U Here is my toevlug. So wat hy sê is dat ek en jy moet gedurig deur in die teenwoordigheid van God in hardloop en ons moet tyd daar spandeer. Amen. Die Allerhoogste het jy jou beskutting gemaak. Geen onheil sal jou tref en geen plaag naby jou tent kom nie. Want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. En hulle sal jou op die hande dra, sodat jy jou voet teen geen klip stamp nie. Op die leeu en die adder sal jy trap, die jong leeu en die slang vertrap. En hoor nou hoe mooi is vers 14. En ek wil sê hy kwalifiseer eintlik elke persoon. Hy kwalifiseer hulle met hierdie skrif. Want hy sê omdat 'n sekere rede, né, is dit so met hulle. Omdat hy my liefhet. En dan as jy 'n vrou is vandag, dan wil ek sê, hy sê hier, omdat sy my liefhet. Omdat hy my liefhet, sê God, daarom sal ek hom red. Daarom sal ek hom beskerm, omdat hy my naam ken. Hy sal my aanroep en ek sal hom verhoor. In die nood sal ek by hom wees. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee. En met lengte van dae sal ek hom versadig en ek sal hom my heil laat sien. Julle, weet julle wat? Ek wil jou 'n vraag vra met hierdie Psalm saam. Het jy die Here lief? Hy sê hierso, omdat jy of hy of sy my liefhet, daarom sal ek al hierdie beloftes vir hulle in vervulling laat kom, né? Omdat hy of sy my naam ken. Ek wil nou 'n bietjie uitbrei op dit, omdat hy of sy in my woord tyd spandeer, omdat hy en sy my naam voor hulle vriende uitdra, omdat hy of sy na my huis toe gaan om in my heerlike teenwoordigheid te wees en my daar te aanbid en my naam te verheerlik. Daarom sê die Here, sal Psalm 91 vir jou 'n belofte wees en jy kan daarop staat maak. Ek wil vir ons 'n gebed doen. Kom ons maak ons oë toe en ons bid saam. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun, Here. Vader, ek vra U, Here, dat U nie, ons sal help dat ons nie, Here, nie na hierdie wêreld toe sal trek nie, Here. Here, dat U ons sal help dat ons U nie sal kan vergeet nie, Here. Here, maar dat ons U naam op ons lippe sal dra en dat ons nie sal skaam vir U naam voor ons vriende en die publiek en tussen mense nie, Here, maar dat ons trots daar sal op wees dat die Here God, die Almagtige, ons God is, Here Vader, dat ons U woord sal lief hê, Here, dat ons die teenwoordigheid van God sal lief hê, Vader, Here. Here, dat ons ons harte sal bewaar, want U sê hy wat dit doen, hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal tot die Here sê, my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Vader, daarom help ons hiermee dat ons gedurig deur aan U sal dink, U naam sal bely, U woord sal ondersoek, U teenwoordigheid sal soek, Here, sodat Psalm 91 in sy volheid oor ons kan kom. Ons dankie en ons ontvang dit nou, Vader, in Jesus Christus se naam. Dankie, Here. Amen. Liefdesseëning, pastoor. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant, is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.